Dankie dat jy saam met my hierdie reis deur die psalms onderneem. En my opregte gebed is dat elkeen wat saam met my hierdie reis deurmaak, net so geseën sal wees om daarna te luister soos wat dit vir my is om hierdie oordenkings voor te berei. Nou vandag se psalm haal die psalmdigter die weegskaal uit en plaas alles van die wêreld en dit wat die wêreld vir ons kan bied aan die een kant van die weegskaal op en plaas dan die kosbare en waardevolle wee van die Here of die wette soos ons hulle ken op die ander kant van hierdie skaal. Kom ons kyk, wat is die uitkoms, die gevolgtrekking en die konklusie van hierdie psalmdigter op hierdie weegproses wat hy gemaak het. Ons lees vandag uit Psalm 119 vers 72 en 73. Vers 22 sê: die wet van u mond is vir my beter as duisende stukke goud en silwer. U hande het my gemaak en my toeberei. Maak my verstandig dat ek u gebooie kan leer. Nou die aarde kan 'n baie gemaklike en 'n heerlike plek word as ons duisende stukke silwer en goud het. En ons kan vir die lengte van ons jare hier op aarde in weelde leef en daarmee saam baie aansien en status van oral oor ontvang. 'N kortsigtige wêrelduitkyk kan maklik rykdom bo God se wee verkies en sodoende vir hom 'n skat op aarde verseker. Wanneer ons jare egtend vlietend verbysnel en ons aan die einde kom van ons aardse bestaan, gaan al daai weelde en besittings egter net hier agterbly. Die psalmdigter roep die Here aan om vir hom sy gebooie te leer, omdat hierdie man die wysheid en verstandigheid ontdek het om te verstaan dat die weë van die Here vir hom ewige skatte gaan verseker waar mot en roes nie verweer nie. Nou hierdie woorde is die woorde van Jesus soos hy dit self geleer het in Matteus 6 vers 19 tot 21. Jesus sê: moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar in vers 20 sê hy: maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Vers 21 sê: want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Nou Jesus vergelyk die wee van die Here met 'n kosbare skat wat as dit ontdek word, oortref dit alles wat die wêreld vir ons kan aanbied. Omdat die ewige lewe hier op dieselfde kant van die weegskaal lê en is die uitkoms van die wee van God. Dit lê saam in een pakkie op die ander kant van die skaal. In Matteus 13:44 sê Jesus: verder is die koninkryk van die hemele soos 'n skat wat verborge is in die saailand, wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor gaan hy en verkoop alles wat hy het en koop daardie saailand. Die wette van die Here bring seën en voorspoed en gesondheid met 'n lang vredevolle lewe hier op aarde. Dis van die voordele wat ons uit die
uit die weë van die Here gaan put. Maar in die hemel het ons geen idee watter beloning daar vir hulle wag wat die Here gehoorsaam gevolg het in sy weë tot op die einde toe hier op aarde. Ons weet nie watter oneindige rykdom en krone vir ons wag vir ons wat die Here liefgehad het en in sy weë gewandel het. In 1 Korintiërs 2 vers 9 lees ons waar Paulus vir die Korintiërs sê: maar soos geskrywe is in vers 9 sê hy, wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit is wat God voorberei het vir die wat hom lief het. Dis vir die psalmdichter dis met goeie rede dat hy vandag met sy hele hart oortuig is van een belangrike feit. Ons lees dit in vers 72. Die wet van u mond is vir my beter as duisende stukke goud en silwer. Daar is 'n ryk jong man in Markus 10 vers 19 wat ook moes weeg. Hy moes ook die wêreld en die ewige lewe in 'n weegskaal sit. Jesus het vir hom gesê wat hy moet doen om die ewige lewe te beerwe. Een ding kom jy kort, het Jesus vir hom gesê, om volmaak te wees. As jy al die ander wette gehoorsaam het, God moet jy liewer hê as al jou besittings en al jou rykdom, want dit is sy eerste gebod. Gaan verkoop dus alles wat jy het, sê Jesus vir hom, en gaan gee die geld aan die armes, en dan kom neem jy jou kruis op, kom na my toe, kom neem jou kruis op en volg my. Dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Hierdie man het daardie dag verkeerd gekies, omgedraai, weggestap en bitterlik geween, want hy het baie besittings gehad. Jy sien, dit gaan nie oor die besittings nie, maar dit gaan oor 'n keuse vir God en vir sy weë. Mag ek en jy elkeen vandag saam met die psalmdigter kies, saam met die psalmdigter vandag sê, die wet van u mond is vir my beter as duisende stukke goud en silwer. Ek wil sommer vandag hierdie kosbare lied sing: Thou, O Lord, are more beautiful than diamonds. With you, yes,
nothing I desire compares with you.